Ek is Johan Dievenage van Waltrek. Ons het net 3 trekkers gebring hierdie jaar na die Vaal Boeredag toe. Ons het 'n T235 Active gebruik vir die demo met 'n Tattoo disc. En dan het ons hier op die stand 'n Valtra A134 high-tech, dis 'n hoë spek trekker. En dan hier agter my is dit 'n Valtra BH174, om net dit vir die boere te wys. Ek is PJ Moman, ek is daar van Frankfurt distrik, doen daai area daarso. So die trekker wat julle nou net gesien het wat ons mee gery het, was die Valtra T235, die Active wat ons daar gery het. Ons het die Tato dis daar gesleep. Hy het so 32 skottels, hy het so 4.5 kW nodig per skottel. Die drukkrag wat hy op die grond neersit is so 140 kg. Daai trekker het die front lift voorop en hy het 'n cab suspension en hy het die front suspension oor vir 'n gemaklike geriefgenot op 'n rowwe land as jy sulke implemente sleep. En die trekker hardloop op 'n lae revs, baie brandstof ekonomies vir sulke groterige trekkers. En dan met Valtra nou 'n special op hulle N-reeks trekkers en die T en die S-reeks trekkers. Jy kan enige van die koopsmanne kontak by Valtrek, Middelburg, Bethlehem, Parys, die hoofkantoor, en hulle sou uitstuur na enige van ons verkoopsmanne.